Vanaand wil ek met julle 'n bietjie gesels oor hoe om jou geloof sterk te hou. Nou, ek weet nie of julle agtergekom het nie, maar om jou geloof sterk te hou vat werk. Niemand se geloof kom net van self nie. Dis iets wat jy letterlik moet bou. Jy moet geloof bou. En jy het hulp nodig ook om dit te doen. En jy moet tyd spandeer in die teenwoordigheid van die Here. En daar's baie goeders wat jou kan help om geestelik te groei. En wie van julle het geweet dat die Christelike lewe is nie maklik nie? Die lewe is nie maklik nie. Let's face it. Of jy 'n sondaar is en of jy 'n kind van die Here is, moeilikheid is moeilikheid. Armoede kom na almal toe, siektes kom na almal toe. Finansiële druk kom na almal toe. Alles gebeur met almal. En maak nie saak wat jy in jou lewe ervaar nie. Elkeen het stres en spanning en goeters wat hy beleef. Dis miskien nie dieselfde ding waaroor ons worry nie. Ek sal nooit vergeet nie. Ek onthou ek het eendag gery toe ek nog die Mercedes gery het. En dit was nie 'n lekker dag vir my nie. Die volgende oomblik kry ek 'n papband. Nou daai Mercedes is eintlik lekker want as jy hy het sulke gaatjies hier aan die onderkant, jy sit 'n skroewedraaiertjie in en dan kan jy die jack sommer daar indruk. Wat nogal cool is, ek hoef nie eers onder die kar in te lê. Jy kan 'n soet aan hê en jy kan die wiel omry. Maar baie mooi. Maar ek klim uit en ek moan. Ek sê, hoekom het hierdie goeders met my gebeur? Dis nou nog 'n ding met my. Hy sê bla bla bla, begin ek te moan. En die volgende oomblik toe dink ek aan die mense in die 1040 venster lande wat nie eers kan sê hulle is Christene nie, wat doodgemaak word vir hulle geloof, en ek bou nie oor my kar se band. Nou daai stadium toe ek nou oor nie oor wat se kar nie, my Mercedes se band. Nou daai stadium het ek redelik stupid gevoel, maar toe besef ek, weet jy, ons elkeen beleef 'n krisis, maar net op 'n ander level of net in 'n ander situasie. Vir my is die ergste miskien my kind wat in die hospitaal sou lê of wat ook al, en vir jou is dit miskien jou hart wat gebreek is deur een of ander boyfriend of girlfriend. Maar elkeen beleef spanning en elkeen beleef hierdie seermaak en seer kry. En dit klink miskien nie belangrik vir baie mense nie, maar dit is belangrik. Ons elkeen beleef seer, en ons elkeen beleef goeters wat ons seer maak. En dan is dit moeilik in ons lewe om gefokus te bly op die Here en te vertrou op die Here en om geestelik sterk te bly in goeters. Veral ons het 'n paar mense hier wat werkloos is en wat werkloos is as gevolg van hierdie hele lockdown en goeters. En dit is baie keer moeilik om gefokus te bly op die Here en nie te kyk na die goed rondom jou en na die spanning in die goeters nie. So, hoe bly ek geestelik sterk? Hoe bly ek geestelik sterk wanneer dinge nie altyd so goed gaan nie? Kyk, wanneer dinge goed gaan, baie keer dan dwaal ons weg van die Here af wanneer goeders goed gaan. Maar baie van ons, as dit goed gaan, dan prys ons die Here en sê, halleluja, prys die Here. Maar die oomblik wanneer dit sleg gaan, dan sê ons, waar is die Here nou? Waar, hoekom is ek nog 'n Christen? Hoekom gee ek nie op nie? Al hierdie tipe van goeders. En die ding is dat ek was een keer by 'n oom wat sy seun aan die dood afgestaan het, of wat wie sy seun oorlede is. Maar hy saam met 'n ander man dood. En die oom sit daar en hy was hartseer en hy was in trane, maar hy het die Here gedien. En hy sê vir my, pastoor, as ek wat 'n kind van die Here is, dit so moeilik vind om hierdie ding te verwerk. Ek wat 'n kind van die Here is, dan wil ek nie weet hoe daai ouens dit deurmaak nie.
wat nie eens in die Here glo nie. Want jy sien die verskil tussen hy wat die Here dien en die Here ken. Ons het 'n rots, ons het 'n anker waarheen ons kan gaan in ons benoudhede. Ons het 'n God op wie ons kan vertrou, wat ons sal weet dat ons sal uithelp. En daarom hoef jy nie bevrees te wees nie, daarom hoef jy nie bang te wees nie, daarom kan goeders gebeur met ons. En ons kan verseker weet dat niks wat met ons gebeur, God sal nie toelaat dat ons bo ons kragte versoek word nie. En ook kan ons 'n ander perspektief hê. Want as jy gered is dan en jy het 'n koninkryksperspektief, dan sal jy besef dat hierdie goeders wat gebeur is net tydelik. Dis net tydelik. Dit gaan nie vir ewig wees nie. Ons is ook nie vir ewig op hierdie aarde nie. En dan begin 'n ou 'n bietjie ander perspektief kry. En dan hoe meer jy op Jesus vertrou, hoe meer kom jy agter daar seker goed wat jy nie beheer oor het nie. Wie van julle het dit agtergekom? Jy het nie beheer oor alles nie. Niemand het beheer nou oor enigiets lyk dit vir my. Amen. Daar is seker goed wat jy geen beheer oor het nie. Maar kom ek sê vir jou, dit is lekker om te weet dat daar is iemand wat in beheer is van dinge. En dit is Jesus Christus. En dit is die Vader. En as jy jou lewe gee vir Jesus en as jy jou lewe oorgee vir Jesus, dinge gaan nie altyd makliker gaan of beter gaan of wonderliker gaan nie, maar ten minste weet jy daar's iemand in beheer van jou lewe. Al is dit nie jy nie. Daar's iemand wat beheer is in beheer is van jou lewe. En hy laat alles ten goeie meewerk. So hoe bou ons ons geloof, né? Daar was 'n tyd wat ek so 'n bietjie deur 'n geestelike dip gegaan het. Ja, dit gebeur met pastore ook. Wie was al daar in 'n geestelike dip? OK, wie lieg? Sê, daar sekere mense hier wat nou nie hulle hande opgesteek nie. So jy het nog nooit deur 'n geestelike dip gegaan nie. Dis OK. Jesus, prys die Here. Ek wil jou kom leer. Maar ek het al deur 'n geestelike dip gegaan en ek het hierdie reeks gekyk van Rick Renner en hy het 'n klomp idees gegee. En ek het dit begin toepas en ek glo dat as jy hierdie goeders doen elke dag, dan sal jy geestelik sterk bly. Nommer 1. Nou moet jy neerskryf. Spandeer elke dag tyd met God in die oggend. Nou vir baie mense is dit moeilik in die oggend, vir baie mense is dit makliker, maar is nodig dat ons in die oggend tyd sal spandeer met God. Psalm 5 vers 4 sê die volgende: In die môre, Here, sal U my stem hoor. In die môre sal ek dit aan U voete voorlê en afwag. Spandeer tyd met die Here. Nou, dit beteken nie dat jy net in die oggend tyd met die Here moet spandeer nie. Wat sê 1 Tessalonisense 5 vers 17? Hy sê bid sonder ophou. Dis nodig dat ons sal aanhou bid. Dis nodig dat ons aanhou sal met die Here praat en die Here sal soek. Maar spandeer tyd, koop die tyd uit om in die oggende voor jy met jou dinge begin, tyd met die Here te spandeer. Baie mense sê hulle het nie tyd nie, hulle is te besig. Ek weet van presidente en ander groot leiers in die verlede wat gesê het hulle het so baie om te doen. Hulle kan dit nie bekostig om nie te bid nie. As jy tyd met die Here spandeer, ek het agtergekom, as jy tyd saai vir die Here, dan maai jy tyd. Skielik vind jy dit net makliker om mense in jou hande te kry. Skielik is dit makliker om afsprake te reël. Hoekom? Want jy het jou tyd gesaai in die oggend met die Here. Nommer 2. Spandeer elke dag tyd om jou gees te voed met ander hulpbronne. Geestelike hulpbronne. Spandeer elke dag tyd om jou gees te voed met ander hulpbronne. Op hierdie oomblik is ek besig om 'n boek te lees
Ek het hom al gelees, ek lees hom weer. Van A.W. Tozer, The Pursuit of God. En betek hier is het nodig om een bykie daar worship CD uit te... Wanneer jy, een CD is een ding wat soos... betek hier is het nodig om my memory stick in te druk of die, wat is die, Spotify op te gaan met YouTube aan te sit, my YouTube wees advertenties tussen, om my MP3's in te druk en in die teenwoordigheid van die Here te kom. Maak gebruik van die geestelike hulpbronne. Kyk wat die met Paulus gebeur. Paulus was op een moeilike tyd in sy lewe. Hy was in een paar tronke al gewees. Nou Paulus, hy was die type ou, hy het nie gevra waar is die naaste holiday inn, laat ek myself daar in boek. Jy weet, so baie predikers nie. As hy na plek toe gekom het, het hy gesê, waar is die naaste tronk? Jy weet, hy het al die wagte by die naam gekeek. Maar in elk geval, hy stuur in hierdie, ook in hierdie moeilike omstandighede en in 2 Timoteus 4 vers 13, nou sê hy vir Timoteus, sy geestelike seun, hy sê, as jy kom, so hy het verwacht dat Timoteus sou kom, sê moet jy die reismantel bring, wat ek by Karpus en Troas laat bly het. Ek is so bly, dis nie net ek wat my baiekies vergeet soms op plek nie. Klik my, Paulus het nog gedoen. En die boeke, vooral die perkamente. Paulus het op boeke gehad. En Paulus het skrywels gehad, wat hy gelees het. Wat hy gesê, asseblief, Timoteus, bring hierdie goeders saam, hoekom? Want dit het hom versterk. Nommer 3. Spandeer elke dag een sekere hoeveelheid tyd in stilte. Ok, dan moet ek vir tieners net vertel wat stilte is. Want ek dink nie julle weet altyd nie. Hier is ons die WWE generatie, the louder the better, ons hou van harde muziek, harde, alles is loud. Ok, stilte is wanneer jy nie praat of, ok, wat is nodig dat jy baie keer sal tyd spandeer om te reflekteer, tyd sal spandeer om net weer by jouself te kom. Spreuke 27 vers 19 sê, soos in die water aangesig teenoor aangesig is, soos die hart van die mens teenoor die mens. Jy weet, so dit is belangrik. Soos wat, om weer een bykie te kyk wat in jou hart aangaan. Om bykie net stil te word. Psalm 37 vers 4 sê, en verlustig jou in die Here, en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Dis een lekker vers, nee. Maar, hoe kan een mens jou begeertes aan die Here bekend maak as jy nie weet wat jou begeertes is? Soms sal jy weer moet droom. Soms sal jy weer bykie net moet sit en na jouself kyk. Is my motive nog reg? Is dit nog ok? Psalm 46 vers 10 sê die volgende, hy sê in die New King James Version sê, be still and know that I am God. Word stil en weet dat ek die Here is. En dit is baie keer nodig dat ons een bykie tyd en stilte sal spandeer. Nommer 4. Spandeer elke dag een sekere hoeveelheid tyd met diegene wat jou versterk. Nou ek weet is lockdown. So ons mag nie kuier nie. Maar ons mag WhatsApp en ons mag gesig boek. En ons mag jy buis. En ons mag Skype, maar spandeer tyd, elke dag, ons mag Zoom. Zoom is nie al, Zoom in my tyd was iets wat jy, as jy camera nader stel. Zoom is nie eers daar as jy praat met mense. So, en Zoom was een koeldrank. Want hy het nog wel lekker koeldrank wat ons verkoop hier, by die snippie Zoom. Maar in elk geval, maar dis nodig om by die ouens uit te kom wat jou versterk. Wie van julle het sulke mense in jou lewe? As jy net 'n rukkie tyd saam met hulle spandeer, dan voel jy soms soos 'n eister. Nee, nie jou girlfriend nie. Ek bedoel nou 'n vriend of 'n vriendin. As jy tyd saam met hulle spandeer, jy voel soos 'n ander mens. Hierdie ouens stig jou.
En jy moet vir jou sulke vriende kry, vir al kinders van die Here, wat jou stig, wanneer jy daar uitstap, dan voel jy, miskien jy was in een gat geweest, maar as jy daar uitstap, dan voel jy sommer een nieuwe mens. Ek het sulke mense in my leven. Dit is altyd goed om tyd te spandeer met kinders van die Here. Wat sê Hebreërs? Hebreërs 10 vers 25. Sê die volgende. En laat ons onderlinge bijeenkomst nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer, naarmate julle die dag sien naderkom. Wat beteken dit? Baie mense gebruik hierdie woord net vir om kerk bijeenkomst by te woon. Maar dis nie waar dit gaan nie, want daar die eerste kerk het nie in gebouw by mekaar gekom nie. Hulle het dag tot dag in huise by mekaar gekom. En is nodig om tussen kinders van die Here te kom, is nodig om een bykie saam te bid, saam te praat, saam te lach, saam te gesels, en om jou te bou en sterk te wees. Sorg dat jy elke dag iemand het wat sulke goeders in jou leven doen. Hoor bykie wat sê prediker, nou ek is half bang om hierdie ene te lees, want ek praat met tieners ook. Hoor bykie wat sê hy. Twee is beter as een, want hulle het een goeie beloning vir hulle moeitevolle arbeid. Want as hulle val, kan die een sy maat optel, maar weer die een wat val, sonder dat daar een tweede is, om hom op te tel. Nou hier is die skrif waarvoor ek so vreselik bang is om het vir tieners te lees. Verder, as twee by mekaar lê, kry hulle warm. Ek weet, is winter mense. Maar hoe kan een alleenig warm word? En as iemand die een aanval, kan al twee om teestand bied. En een driedubbele lijn word nie gauw verbreek nie. Al wat in die boodskap, dit beteken nie, jy moet nou gaan lê nie. Dit is nie wat dit beteken nie, sorry vir julle boel. Wat hierdie vers beteken is dat waar daar meer as een is, dan is het moeiliker om te val. Twee is beter as een. Jy het mense in jou leven nodig, kinders van die Here, wat jou help om jou te versterk. En nou wil ek net iets by sê. Bety van ons is mense wat deeltyd nodig het om versterk te word. Jy moet ook mense versterk. Dis belangrik. Ek het achtergekom dat daar is bety mense wat net altyd mense soek wat mense wat om hulle te versterk. Maar self versterk hulle niemand. God het jou hier op aarde gesit om vir iemand iets te beteken. En daarom wil ek jou aanmoedig, wees jy ook 'n sterkte vir iemand. Wees jy 'n positiwiteit in iemand se lewe. En ek kan verstaan as jy in 'n moeilike tyd gaan en jy is nie baie positief nie. Maar wanneer God in jou leven is, wie is jy een hoop vir iemand anders? Galasiërs 6 vers 12 sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Is nodig om vir mekaar te bid, om mekaar te ondersteun, om mekaar te dra. Dan neem elke dag tyd om deur jou dag te stop en God te erken. So dit is belangrik om soos wat jy gaan deur die dag, om net 'n oomblik te vat, te sê, Here, ek gee aan U die erkenning. U is my God. Hoor wat sê Psalm 119 vers 164. Ek loof U 7 maal elke dag oor die verordeninge. Hoor wat sê Psalm 54 vers 6. Kyk, God is my helper. Dit is die Here wat my siel ondersteun. En is nodig om deur die dag te gaan en net te pos en te sê, Here, U is my God, dankie vir U goedheid in my lewe. Is tyd dat ons hier begin dankbaar word oor goeders. Kyk, as jy Facebook nou ingaan, dan wat is die eerste ding wat jy sien? Nee, eerste daai, Facebook is nou 'n publieke identiteit, of entiteit, en morgen gaan hulle al jou posts sit en daai ding is nie waar nie, asblief,
moet dit nie weer post nie. En net daarna, wat sien jy dan? COVID. En wat sien jy dan? Negatieve nuus, die regering, die allerhande goeders. So elke dag gaan sien ons net hierdie negatieve goeders, en ons is geneig om so te kla. En kyk, kom ek sê julle iets van, vir al Afrikaners, ons is number one champions met kla. Het jy al gesien, as twee Afrikaners, ek weet, ek praat, as twee met mekaar praat, die kans is goed dat hulle mou teenoor mekaar, oor iets. En as jy niks het om oor te kla nie, dan sê gewoonlik, ek het geen klagtes nie, of ek kan nie kla nie. Het jy al gehoor? Toe gaan ek, nee, ek het geen klagtes nie. Ek kan nie kla nie. Julle, ons het soveel om voor dankbaar te wees. Jy lewe, gemaak om aan liefde te streef. Jy lewe, jy het jou gezondheid. Jy het jou oor, jy het jou oor, jy het een asem. Ja, dit lekker nie, maar jy het een asem. Begin dankbaar te wees vir die Here. Erken die Here in alles. Here, U is my God. U is goed vir my. En ek doen dit. Ek doen dit. Die is al baie meer gereeld, want ek het agtergekom dit. Bou my geloof, soos wat ek deur die dag gaan, bou dit my geloof, want hoe meer ek praat oor die Here, hoe minder hoor ek van probleme. Hoekom raak ons depressief? Want ons hoor net heeltyd van probleme, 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 probleme. Ons gee aandag aan probleme. Ons het heeltyd issues, daar is heeltyd goeders wat gebeur. En dit beteken nie dat daar nie issues is nie. Dit beteken ons dink heeltyd daar is net issues. Maar ons vergeet, ons het 'n hoop. Ons het 'n God wat na ons kyk. Ons het 'n Here wat Here is van ons lewens. En hy is daar vir ons, en hy is betrokke in ons lewe, en dis kom ek, wanneer ek meer oor Jesus praat as oor my probleme, dan word Jesus van my groter realiteit as my probleme. Dit pas in by Kolossense 3, wat sê, moet nie die dinge bedink wat hier op die aarde is nie, bedink die dinge wat bo is. Wat is bo? Bo is nie COVID nie, bo is geneesing. Bo is nie financiële tekort nie, bo is voorsiening. Bo is verlossing. Onder dink ons is gebind. Maar bo is ons verlos. Nommer 6, hierdie een is belangrik. Sê elke dag nee vir die dinge wat jy nie veronderstel is om te doen. Sê elke dag nee vir die dinge wat jy nie veronderstel is om te doen nie. Hoor wat sê Psalm 19. Spreek my vry van die wat verborgen is, vers 13. Vers 14 sê, hou die knegg ook terug van moedswillige sondes. Laat dit nie oor my heers nie, dan sal ek onbestraflik wees en vry van groot oortredinge. Psalm 19 vers 13 en 14. Ek sien jy kyk my so aan soos 'n koei voor 'n nuwe hek. Ek wou maar net bevestig. Hou die knegg ook terug van moedswillige sondes. Laat dit nie oor my heers nie, dan sal ek onbestraflik wees en vry van groot oortredinge. Moedswillige sondes, dis al die sondes wat jy besluit om te doen, elke keer. Sê nee vir dit. Sê nee vir dit. En jy het agterkom, as jy direk vir dit sê nee, dan kom jy agter, jy het mag oor sonde. Jy hoef dit nie te doen, jy hoef nie te val daarvoor. Sê nee. En dan laastens, en hierdie ene is eintlik die geheim. Bid elke dag om hervul te word met die Heilige Gees. Nou, wat bedoel ek daarmee? Hervul te word met die Heilige Gees.
Als je die boek van Handelinge gelees het, dan was daar een dooping met die Heilige Gees. Het was die dag met Pinksterdag. Was daar die uitstorting van die Heilige Gees. En later is andere mensen gevul met die Heilige Gees. Maar als je gaan lees, dan op een stadium, toe Petrus en Johannes voor die Joodse raad verskyn het, en hulle het toe uitgekom en die skare het gebid, en toe is hulle allemaal wat daar was, gevul met die Heilige Gees. Dat daar is die dooping met die Heilige Gees, dis nie waarvan ek praat nie. Hier is dat jy weer gevul kan word, 'n hervulling. Nou hoor 'n bietjie wat sê Paulus hier so. Hy sê in Efesiërs 5 vers 15. Sê pas dan op dat julle nougesed wandel nie as onwyse nie. Wat is onwyse? Dwaas, stupid. So hy sê jy moet nie stupid wees nie. Moenie wandel so stupid mense nie. Maar as wyse, slim mense, wyse mense. En koop die tyd uit. Nou hierdie in die Grieks beteken actually om tyd wat jy verloor het amper terug te kry, om dinge vinniger vorentoe te kry. Koop die tyd uit omdat jy daar boos is. Daarom moet jy nie onverstandig wees nie, met ander woorde stupid wees nie. Maar verstaan wat die wil van die Here is. Nou hoor 'n bietjie, die eerste ding wat hy sê is moenie dronk word van wyn nie. Daarom lê ons bandigheid. Maar nou sê hy die volgende, hy sê, maar word vervul, word met die Gees vervul. Nou, as jy na die Grieks gaan kyk, daai woordjie word vervul met die Gees, beteken being filled. Met ander woorde, dit is 'n voortdurende ding. Wie van julle het agtergekom, maar hou kan gou leegloop? Hou kan met probleme en goed wat jy in die gezicht staar, en wanneer jy by die werk is, wie van julle het al, as jy die werk is, vinnig leeggeloop? Dan maar wat jou werk is. By die skool ook. Yes, jy het Sondag, het jy die Heilige Gees ervaar, dit was lekker, jy was in die teenwoordigheid van die Here. Die maandagoggend staan jy op, en dan kom jy by die skool, en dan sak jou aandele op die effekte weer. Maar dis nodig, om die Heilige Gees toe te laat, om jou weer net te vul, being filled, word gehervul, dis soos brandstof. En weet jy wat, hoor 'n bietjie wat sê Filippense 1 vers 19, ek hou hiervan. Vers 19, hy sê, want ek weet dat dit deur julle gebed en die ondersteuning van die Gees van Jesus Christus is, van Jesus Christus my tot heil sal strek, volgens my reikhalsende verwagting en hoop dat ek niks beskaam sal word nie, maar dat Christus met alle vrymoedigheid soos altyd so ook nou groot gemaak sal word in my liggaam, of deur die lewe of deur die dood is. Nou, wat interessant is, dat hierso sê hy dat met die ondersteuning van die Heilige Gees sal Christus verkondig word, of ek lewendig of ek dood is, of ek my liggaam is of wat ook al, met die ondersteuning van die Heilige Gees. Maar die Griekse woord gebruik eintlik die New King James vertaal hom beter. Hy sê with the supply of the Spirit. The supply, en daai woord supply in die Grieks, is dit nog iets wat abundantly supply word. So met ander woorde, as jy in 'n moeilike situasie kom, dan en jy vertrou op die Here en jy word gevul met weer geriefvul met die Heilige Gees of being filled, wat gebeur dan? Daar is 'n supply, 'n groot supply van sy Gees vir jou. Is dit nie awesome nie? So wat doen ek? Elke dag vra ek die Heilige Gees, Heilige Gees, maak my vol van U. Maak my vol van U. Maar hier is ook die ander ding.
Onthou, as jou beker, leeg is, het hy die capaciteit om gevuld te worden. Maak het sin, wie van julle het al wetenskap gehad, weet, as jy leeg beker het, het hy die capaciteit om gevuld te worden. Dit is soos my beersie. My beersie het die capaciteit om gevuld te worden. Maar jy kan nie baie, kom ons sê ek het 'n halwe glas water en ek is lus vir kook en ek gooi kook in daai glas. Dan gaan die glas die in die eerste plek die kook gaan meng met water so dit gaan waterig wees. In die tweede plek gaan daar net plek wees vir half helfte kook, nê? Maak het sin? Die ding is dat as ek wil kook drink, as ek 'n glas kook wil geniet, moet ek wat die water uitgooi. En baie keer is ons so vol van onszelf dat ons nie ruimte het vir die Heilige Gees nie. Dat ons nie plek het vir die Heilige Gees nie. Dis nodig dat ons sal plek maak vir die Heilige Gees deur minder van onszelf te hê. En dit is 'n boodskap vir 'n ander dag. Maar julle verstaan wat ek bedoel. Dis tyd dat ons meer plek maak vir die Heilige Gees in ons lewe deur minder van ons te hê. Ek moet minder word sodat hy kan meer word. So bid elke dag dat die Heilige Gees jou kan vul, be being vul. Nie doop met die Heilige Gees nie. Want jy is klaar gedoop met die Heilige Gees, maar om weer gehervul te word. Ek glo dat as jy hierdie goeders doen, en dit vat nie baie nie, baie van hierdie goed vat vinnig. Jy kan 'n rukkie in stilte wees, 'n rukkie met God in die oggend spandeer, jou bietjie te voed met ander hulpbronne, bietjie by iemand uit te kom wat jou versterk, stop en herken dit, en herken die Here net in jou dag. Ek dink die moeilikste ding vir ons, vir ons jong mense, is stilte. Jy skud jou kop, jy kan nie eers jou masker ophou. Mag die Here gee dat julle regtig hierdie goed gaan toepas en dat dit jou regtig sal versterk in jou gees. En mag ons almal in hierdie lockdown sterker kinders van die Here word. Want glo my, ons het die tyd om dit te doen. Ons is veronderstel om na hierdie lockdown sulke giants te wees geestelik. Dis asof hulle wanneer die lockdown verby is, as die hekke oopgaan, dan kom hierdie giant ouens so uit, so slim. Soos in die flieks. Ek kyk te veel movies, nee. Ek hoop julle groei geestelik in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons die voorreg het om, al is het onder hierdie omstandighede van lockdown, nog by mekaar te kan kom. Heer, dis lekker om mekaar te kan sien, al is het agter 'n masker. Heer, dis lekker om weer die woord te kan verkondig aan mense wat voor jou sit, wat nie net voor 'n kamera te praat, Here. Maar dankie dat ons kan u goedheid en u grootheid nog steeds kan beleef, Here, want u is nie onder lockdown nie. U ekonomie is nie onder lockdown nie. Die koninkryk se ekonomie beweeg vrylik rond, Here. En daarom, Here, wil ons u loof en die prys en ons wil u vra, Here, dat u ook ons sal sterker maak in hierdie lockdown tyd. Here, dat ons hierdie goeder sal begin toepas. Dat ons elke dag tyd met u sal spandeer, tyd in stilte sal spandeer, tyd om ons geloof op te bou, Here, tyd om onsself op te bou. Ek bid, Here, dat ons geestelike reise sal begin word, Here, dat ons tyd met u sal spandeer en dat ons geloof nie wankelbaar sal wees nie, Here. Dat ons 'n vaste vertroue op u sal begin ontwikkel. Ek bid, Here, dat u sal in ons lewens kom, dat u ons sal hervul met die Heilige Gees, dat U ons elke dag sal vul, refill, be being filled, Here, soos wat U woord sê. En ek bid, Here, dat ons dit sal begin ervaar, Here, hoe U vir ons deurbrake ook in ons lewens bring, Here, en hoe U ook ons help, Here, om daai deur
brokke te begin bewerkstellig, Heere, want ons vertrouwen op U. U is ons God, U is ons koning, U is ons hoop, Heere. Daar is geen hoop voor ons behalve in die Heere, want in U is die ware hoop en U is ons vesting, Heere. U is ons rots. Als ons U nie kan vertrouwen, nie, wie kan ons vertrouwen, Heere? En daarom weet ons, Heere, baie keer voel het asof ons beheer verloor oor ons lewens, Heere. Maar ons weet, U is een beheer. U is een beheer. En dankie, Heere, dat U een beheer is. Dat ons weet dat dit is nie net een beheerlose ding nie. U is ons beheer, Heere, in Jesus naam. Ek bid, Heere, vir elkeen wat na hierdie video kyk, Heere, wat nog nie gereed is nie, ek bid, Heere, mense wat nog nie hulle lewens vir die Heere gegeet nie. Ek bid, Heere, dat die Heilige Gees hulle nou sal oortuig. Ek bid, Heere, dat hulle nou in hulle harte hulle saak met U sal regmaak, Heere. Heere, vergewe hulle. Heere, ek bid dat U hulle sonde sal wegwas, Heere. Ek bid, Heere, dat U vir hulle sal help om geestelik te groei, Heere. Dat U hulle nou kinders van U sal maak, Heere. Dat die Heilige Gees hulle leermeester sal wees en hulle sal lei in die volle waarheid, Heere. In die naam van Jesus vra ons dit. En ek bid, Heere, dat U ons sal gebruik in hierdie week, nie net om kracht te ontvang van ander mense af ook, Heere, om hoop by ander mense te kry nie, maar dat ons hoop sal wees, dat ons sout sal wees, en Heere, dat ons ook vir ander mense sterkte sal wees, Heere, dat U ons so sal toerus, om een regte woord op die regte tyd te sê, in Jesus naam. Heere, ons loof en ons prys, want U is kosbaar vir ons, Heere. Amen.